Goeiedag en baie welkom bij ons oggendoordenking. Ons lees saam uit Spreuke en ek vra dat jy saam mee lees in Spreuke 11 vers 16. Vir 'n vrou met integriteit is haar goeie naam belangrik. Vir roekelose mense wat niks vir ander omgee nie, is geld die belangrikste van alles. Vir 'n vrou met integriteit is haar naam vir haar belangrik. Ons ken daai spreekwoord van jy gooi jou naam weg. En hoeveel keer vandag is dit amper die norm geword? Wat ek gooi my naam weg. Ek doen goed wat ek nie moet doen nie. Vooral op social media en op Facebook en op al hierdie goeders waar ek goeders post. Dit ouens die verskriklikste goed post. Goed wat jy oor sou rul 10 jaar terug. Mense wat sê dit is onaanvaarbaar. Skielik het dit cool geraak om die verkeerde goed te doen, om mense te skok. Weet jy wat jy dink dalk dis nou 'n goeie plan, dis nou 'n goeie idee. Maar dit wat jy post, dit wat jy sê, dit wat jy doen, veral in hierdie sosiale tyd wat ons is, dit stiek vir altyd met jou. Dit bly gekoppel aan jou naam. En is so belangrik dat ons moet besef dat my naam is belangrik, want my naam is gekoppel aan God se naam. Ek is nou 'n Christen. Dit beteken ek is one of Christ. Ek is een van Christus sin. En wanneer ek sê ek is Christus sin en ek doen goed daar buite wat my naam weggooi, dan gooi ek Christus se naam ook weg. Ons as kinders van God kan nie so optree nie. Ons moet dink hoe ons optree, wat ons doen. Ons is die lig vir die wêreld. Ons is die sout. Ons is die wat uitgaan wat Christus wys. Ons moet wys wees. Ons moet nie gevang word in hierdie hele situasie van, weet jy, ek doen maar goeders want almal doen dit, want dit is cool en almal lag daarvoor en al daai goed. En voor jy self kry, is jy spyt, maar spyt kom dan te laat. Ek dink ons moet wakker wees en ons moet gefokus wees en sê, Here, wat is u plan? Hoe wil u hê moet ek leef? Moenie jou naam weggooi nie. En dan die tweede deel, gaan vinniger oor praat, dit hy sê, vir roekelose mense wat niks vir ander omgee nie, is geld die belangrikste van alles. Ons sien hoe mense geld jag. Ons sien hoe dit die belangrikste dinge mense se lewe word. Hoe ons wil wys en ek wil show wat se horlose het ek gekry, wat se kar het ek gery, wat se nuwe dinge het ek gekoop en hierdie goeders van ek het hierdie ons sien dit al hoe meer op social media, veral die sosiale sterre hoe hulle sê kyk my Lamborghini en kyk my Rolls-Royce en kyk my goeders. Maar hulle is roekelose mense wat ander mense nie wat nie omgee vir ander mense nie. Ons moet nie geken word as dit nie. Ons moet geken word as mense wat omgee vir mense. Dat geld nie die ding is wat my dryf. Status en wat mense van my dink op media my dryf nie. Maar wat God dink dat dit my dryf. En die impak wat ek in mense maak dat dit my dryf. Want dit is op die ou end 'n legacy. Kom ons reshuffle bietjie hierdie goeders en kom ons kry ons lewe in orde. En sê Here, ek leef my lewe vir u. Vir u naam, want ek is 'n Christen. Word geken en gekoppel aan Christus. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons die voorreg gee om U kinders genoem te word. Maar Here, saam met dit kom verantwoordelikheid. En ek bid dat U vir ons sal 'n diep binnekant wys, plekke waar ons uit lyn uit stap, waar ons goed doen wat ons nie moet nie, waar ons U naam weggooi. Here, laat ons nooit so wees dat ons U naam vertrap nie. Dat ons kan trots wees op U en dat U kan trots wees op ons. En mense sal sê, daar stap 'n kind van God, 'n mens van integriteit. Help ons elke dag in ons besluite. En leer ons hoe om op te tree. Ons loof U in Jesus naam. Amen. Hoop jy het 'n mooi dag. Totsiens. Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordeenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.